Leon Roo, een tunnelboer net buiten Pretoria, het die jaar gelede beslis nie gedink sy trouwvenue sou omskep word in een pakhuis nie. FarmClick is een nieuwe digitale markt voor grootboere, kleinboere, nisboere en zelfs een broodbakker. Ik is maar een tunnelboer. Ik doe microgreens en babaspinazie en slaai voor restauranten en trouwvenues specifiek. En met die komst van die grendeltijdperk het die tunnelboerderij met 95% afgeneem, aangezien na hebben we die restaurant opruimen. Ik heb 1 maart een restaurant in die Kaap gekoop en toen kwam lockdown. Ik en Leon het bij elkaar gekomen en hij heeft mij verteld van die extra producten wat hij heeft, boop die blaren en al die bezigheid wat hij verloor het. So, toe Pieter sê, hoekom maak ons nie aan in winkel, het ek gesê, daar is net een voorwaarde, ek vat nie een rekenaar nie. Hy kan al die rekenaarwerk doen, ek sê die spruis nie pijpe recht maak. Ons het de 50-50 partnership, hy doen die moeilike werk, maar die IT en ek doen die makkelike werk. Die prijs het verskrikkelijk geval. Ek wil, as jy nou een voorbeeld vat, die aardappelboere, hulle kry nie hulle large potato verkoop hier, want alle restaurante is toe. En die dag toe ek maar toe gaan, was die grote reuse sak was vir R28 beskikbaar. Dit is skrikwekkend. Dit is amper van goedkoper om het weg te gooi, as om het al die pad met die lorry daar vanaf die nou toe te ry. So, die grootboere kry net so seer, moet nie een fout maak. Wat ons dan wil doen is, laat die boer, wat ook nou sy inkomste verloor as gevolg van hierdie lockdown, en besighede wat toemaak, want baie van die ouens het ook aan restaurant te verskaf. So ons gee hierdie ouens nou 'n kans om hulle produk by ons website op te sit en te verskaf aan ons. Alles kom by mekaar by ons en ons vat dit aan die mense. Op die perseel is die 2 trouwvenues met die boerdery. Die groot trouwvenue is nou 'n pakhuis, pragtige pakhuis. Air conditioning, you name it, hy's daar. Ons het 'n reuse kombuis en dan het ons inloop yskaste, inloop vrieskaste. So die hele trouperseel is nou ingespan vir die boerdery en die pakhuis. Kom sê daar is 'n produk wat ons nie kan kry nie, gaan koop ons dit by die mark. Die kleinboere wat hier naby is, hulle lewer dagliks af. Alles is eider gebak of geoes die vorige dag. Ons het 'n vrou wat brood bak elke oggend. Die boer wat die narkies afgelaai gister het, gister nog gestaan en pluk. Die website gebruik 'n baie veilige betalingsmaatskappy met die naam Payfast. Die Payfast is baie veilig. Jy gaan in, jy kan jou kaart gebruik, jy kan Zapper gebruik, jy kan Mastercard, Visa gebruik. Jy sit jou kaart details in en jy kry 'n OTP. En as jy jou OTP gekry het en jy sit hom in, dan is die order compleet. Hy kom by ons uit, jy kry 'n e-pos en die betaling is gedoen. So FarmClick het 'n reuse verskil gemaak in my eie boerdery. Om te ry met 1 sak limoen is net nie die moeite werd nie, maar nou gee ons die ouens 'n opsie om sy 1 sak limoen 500 sakke te maak, alles by FarmClick af te laai en dan versprei ons dit in elke pak. Nou kry die mense slaaiblare, limoene, narkies, wortels, enigiets wat jy soek. Ons produkte op ons aanlyn winkel is nisprodukte. 'N nisboer is 'n amazing mens. Hy kan soms in sy garage sien. As ek nou kyk na die eksotiese sampioene wat op die website is, daai is goed wat jy in jou agterplaas kan doen as jy dit reg doen. Nisboere is die ouens wat in is interessante goed en is die mooiste goed en jy sien dit nie in winkels nie. So ons wil dit definitief uitbrei en ons hoop ons om nog meer Gauteng kleinboere te betrek. Na die dan wil ons definitief kyk om restaurante. Nog steeds die huise, ek sal altyd graag volop wil bly met die huise, maar ons wil kyk na restaurante, venues, hotelle, lodges, enige plek soos dit. En dan ultimately gaan dit oor die kwaliteit van die produk en ook die gesonde aspek van die produk. As die grendeltydperk verbykom, is ek regtig opgewonde oor die toekoms om hierdie besigheid verder te groei en nog meer nisboere aan lyn te kom. Daar is boere wat briljante produkte het. Hulle kan nie goed ek nie verkoop kry en ek kan nie verstaan hoe kan ek dit verkoop kry. Ek wil sulke boere help. So ek is opgewonde om hier uit hierdie perseel te kom en sulke mense te gaan ontmoet. En te sê hoorie so, hou jy net aan boer, ons ware nie. Jy hoef nie te praat nie. Stuur net jou goed, ons het veel verkoop. Baie dankie dat jy vanaand ingeskakel het. Ons is soos elke week volgende dinsdag aan terug. Tot volgende week, hou moed en bly gesond. Goeienag.